Goeiedag almal. In Jesus Christus se naam groet ek julle. Ons prys die loof die Here vir die wonderlike voorreg om weer eens bietjie woord te kan deel. Vir my altyd 'n eer en 'n voorreg om net te spreek wat die Here op my hart lê. Op die einde van die dag is dit my werk om te praat of mense luister of nie. Niks wat ek sê, niks wat ek doen is uit myself. Dis alles net genade van bo af. Ek wil vandag graag gesels met die boerevolk. Ek wil met elkeen my hart deel wat vandag op my hart gelê word en mag die Here 'n wag vir my mond sit, my tong knoop, dat ek net sal spreek wat uit my gees, uit my hart uitkom. Vir die laaste paar dae het soveel dinge verander. Hierdie jaar het met 'n absolute, ek wil amper sê met 'n bang begin, weggeskop en mens kan nie glo dat ons trek al in April maand nie. Maar ek wil vandag gesels wat op my hart gelê word en ek sê altyd vir die mense, eet die vis en spoeg die graat uit. As jy nie hou van wat ek sê nie, is jy meer as geregtig, maar ek is daar om jou te respekteer en ek voel dit is ook van jou kant af jou plig om my te respekteer. Ek praat wat op my hart gelê word of mense luister of nie, maar dit is iets wat my dryf, wat baie sterk op my hart gelê word en ek wil almal uitnooi om rustig te raak, kalm te raak en mooi te luister wat vandag op my hart lê. In die geskiedenis van die Afrikaner boerevolk, of die boerevolk, hoe jy dit ook al wil sê, het ons gelees en geleer in die geskiedenis van mense soos Piet Retief en Andries Pretorius en Andries Hendrik Potgieter en verskillende leiers in die boerevolk gemeenskap en manne wat hulle, hoe kan ek sê, hulle staal gewys het, mense wat leierskap gevaard het en elkeen van hulle het in 'n sekere rigting in beweeg en gedoen wat in hulle harte goed vind, wat reg is in hulle oë en wat hulle besluit het, wat hulle in hulle harte gevoel het is die regte pad, die wil en wee om te volg. En ek wil vandag vir julle sê, julle moet baie waaksaam en wakker wees. Ons sien dit tot vandag ook. Hier sê julle paar mense wat hulle hande opsteek, mense wat leierfiguur hulle self opgeroep het, wil ek amper sê, wat leierfigure is, wat voorbeeld stap en wat, hoe kan ek sê, die seun van die boerevolk, probeer in hulle mag kry, deur voor te stap en onder die vaandel van wat ook al hulle dit probeer noem, die guns van hulle medelandsgenote verkry, deur te praat wat mense wil hoor. En ek kan vandag vir julle sê, dis baie, ek gaan niemand op die naam noem nie, maar hier sê julle paar Piet Retiewe en julle paar Potgieters en julle paar Pretorius hier tussen ons. En ek wil vandag vir julle sê, julle moet baie waaksaam en wakker wees. En jy kan nie net blindelings agter enige persoon aan hardloop, net omdat hulle dieselfde taal as jy praat, of net dieselfde velkleur as jy is nie. En ek vandag vir julle sê, hier's mense hierso wat ewe skielik leierskap vat en voorstap en namens my en jou praat, en hulle het absoluut geen toestemming of, hoe kan ek sê, ons het hulle nie verkies nie, en dit maak nie saak wie hulle aanhang en wie hulle ondersteun finansieel nie. Dit gaan oor of God hulle gekies het, dit gaan of God hulle opgeroep. Dis die eerste ding wat ek doen, dat ek vandag vir julle sê, hulle kan praat en hulle kan video's maak en hulle kan oor see vlieg en na die Amerikaanse president, die nuwe afgod van die wêreld toe vlieg en daarso gaan wit voetjies soek en sy voete soen en hom vir afgod en al daai pragtige dinge. Kom ek vertel jou iets, ek gee nie om wie en wat hy is nie, ek gee nie om in wat 'n volksgroep of wat hy ook al is, wie hy is, wat sy groepering hulle is nie. Die eerste ding wat ek vir hom vra, wie het jou opgeroep? En as die Here jou opgeroep het, wys vir my waar die Here jou opgeroep. En ek kan vandag vir julle sê, mense, ons hardloop blindelings agter 'n klomp mense aan, omdat hulle die taal praat wat jy wil hoor, omdat hulle doen wat jy graag wil doen,
en wat jy wil gedoen hê, en jy voel dat daai mense dra jou belang op die hart. En kom ek vertel jy, baie van hulle is 'n klomp pietretiewe, wat net hulle eie belange op die hart dra. Vir hulle gaan alles oor geld. Verstaan my punt, baie van hulle is in die geldmagte vasgevang. Net soos ou pietretief en vrymesselaars en daai tipe goeders vasgevang is baie van hulle in die Afrikaner broederbonders en allerhande goeder vasgevang. En ek kan vandag vir jou, dis nie iets wat hulle op hulle skouers mee rondloop nie. Dis nie iets wat hulle oor praat nie. Maar kom ek vertel jou vandag iets, daar sekere goed wat hulle kan vir hulle self lieg, hulle kan vir jou lieg, hulle kan vir my lieg, hulle kan vir almal hier buite lieg, maar vir God gaan hulle in hulle hele lewe nooit lieg nie. En die Here ken die diepste donkerste geheim van elke persoon se hart, en ek wil vandag vir hulle sê, hulle is niks anders as wolwe in skaapklere nie. Hulle is daar om soos jakkals en wolwe God se kinders uitmekaar uit te ruk. En hulle kom en hulle praat die taal wat jy wil hoor. En jy is die ene wat hulle finansiëel ondersteun. Dis jy wat hulle prys en worship. Dis jy wat hulle ondersteun in hulle kwaad. En hulle praat wat jy wil hoor, omdat hulle vleeslik na die wêreld kyk en nie deur God se oë na die wêreld kyk. En ek kan vanaf sê, daai mense is niks anders as wolwe in skaapklere nie. En dit is waar jou plig inkom. Verstaan my punt, jy het 'n verantwoordelikheid, veral as jy wil hemel toe gaan, veral as jy vir jouself sê, ek is 'n Christen, en jy loop voor, en almal moet weet, jy is 'n Christen kind van God, en al daai pragtige ding, maar die Bybel leer vir jou, dat my skape sal die herder se stem kan hoor. Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak, en dis hierdie tipe mense, wat hier buite rondloop, dis hulle wat op televisies is, dis hulle wat op die radio's praat, dis hulle wat optogte reël en opstande en allerhande goed en hier oor en weer vlieg Amerika toe. Jy moet baie waaksaam en wakker wees, want jy moet Jesus Christus en mense kan raak sien. Jy sien, Jesus Christus is ons rolmodel, en daar is nie een voorbeeld in die Bybel, nie een voorbeeld waar Jesus Christus aan optogte deelgeneem het en met plakate daar rondgeswaai het en sy hulp gaan soek het by allerhande ambassadas en allerhande leiers en konings en presidente oor see wat deesdae die nuwe afgod is nie. Ek kan vandag vir julle sê, julle moet baie waaksaam en wakker wees. En wie was die ergste van alles? Hierdie mense kom onder die vaandel van Christendom en onder die vaandel van Christendom is hulle daar om jou oë en jou ore toe te draai en 'n front voor te gee. Ons doen alles in die naam van God en Jesus Christus en al daai pragtige dinge. Maar weet jy wat, as jy so 'n bietjie opskuif en 'n bietjie verdeel, dan kom jy agter, dit gaan alles net oor hulself, oor hulle eie belang. Maar weet jy wat is die belangrikste? Dit gaan nie eers oor Koert se opinie nie, dit gaan nie oor jou opinie, dit gaan nie oor een van hulle opinies nie, ook nie oor Satan se opinie, alles gaan oor God se opinie. En jy, wat nou vandag na my luister, wat deel is van die sogenaamde boerevolk, dis jou werk, dis jou verantwoordelikheid, as jy 'n kind van God is, om op jou knie te gaan sakke vir die Here te vra, Here, daai ou wat daar praat, het jy hom gestuur? Het jy vir hom opdrag gegee? En as die Here dan moet die Here mos vir ons kan staaf en bevestig waar die Here dit gedoen. Jy sien, wat hierdie ouens mis, is baie belangrik. 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31 praat die Bybel van 'n liggaam van Christus. Nou baie belangrik, jy sal daar lees, dit is 'n geestelike liggaam en die geestesriem. Die Bybel sê die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook nie, die neus nie. As een dit lei almal saam. So baie belangrik, as hy onder die vaandel van Christendom kom en hy praat nou namens jou en namens die boerevolk en hy veg vir jou en hy praat die taal wat jy wil hoor, moet jy waaksaam en wakker opreg soos duwe, versigtig soos slange, waaksaam kan wees teen hierdie bose aanslagte van die vyand, want hy kom soos 'n dief van die nag, soos 'n engel van die lig. Jy sien, die duiwel kan jou geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval. En dis jou verantwoordelikheid om by God te hoor, daai ou wat daar praat, daai ou wat nou oorvlieg Amerika toe, Here, het jy daai ou opdrag gegee? Het jy vir hom toestem? Het jy vir hom opdrag gegee om Amerika? Het jy vir hom, moet hy leierskap vat? Het jy hom aangestel as dit? Ek sê vandag vir jou, as jy dit nie kan doen nie, wil ek vandag vir jou sê, die Bybel vermaan en waarsku jou in Matteus 24:24. Daar sal valse Christus en valse profete kom, wat allerhande wonderwerke en tekens sal doen, wat selfs die uitverkorene sal mislei. Maar daai manne gaan dit nie reg kry, as jy na die stem van die Here gaan luister, dat ek vandag vir jou sê, hy kan praat net wat hy wil. Ek
toets wat uit sy mond uitkom. En ek toets, hy wil voorstap, wie het hom daar gesit, wie het vir hom daar opdrag gegee, want kom ek vertel jou iets, in sy oë dink hy doen goed, maar weet jy wat, hy is heel moontlik wolf en skaapkleur, absoluut geestelik blind en doof, en Romeine 8:5 sê, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, en die wat geestelik is, geestelike dinge, die meeste van die manne is daar net vir een ding, en weet jy waarvoor is hulle daar? Vir geld, vir hulle eie belange. Jy weet, vir jare, sit hierdie groot kanone in elke afdeling en seksie van ons gemeenskappe, van ons land, en hierdie ouens kyk na hulle eie finansiële belange, is groot geldmagte wat agter hierdie manne skuil, en as dit is ou Piet Retief, met sy traktaat, en met sy vrymeselary, gesag en autoriteit wat hy gehad het hy gegaan en nie geluister na wyse raad nie, en hy het gegaan na Dingaan toe, en ons weet waar hy en sy hele sirkus opgeëindig, en ek wil vandag vir sê, jy moet pas op, hier is 'n hele paar Piet Retiewe hier tussen ons, en dan wil ek vandag vir sê, daar is 'n hele paar potgieters, Andries Hendrik potgieters ook hier tussen ons, manne wat leierskap vat, manne wat uitstaan, mense wat leierskap, wat probeer voorstap vir volk en vaderland, en 'n eendrag maak mag, en daar spring hulle op hulle perde, en hulle het hulle rigtings wat hulle beweeg, het hulle siening hoe hulle na dinge kyk, en dis net sy opinie, me, myself and I, dis of my way of the highway, en daar gaat hy, en hy maak sy keuses, hy besluit, en almal kan hom volg, wat hy praat die taal wat jy wil hoor, en ek wil vandag vir sê, daar is baie hardkoppiges tussen ons, mense wat hoogmoedig is, mense wat hulle eie gode is, mense wat luister na hulle self. Jy sien, as ek een voorbeeld daarvan kan stel, ons almal weet, hoe word 'n man soos Louis Liebenberg op die oomblik gekruisig, en glo my vandag, ek keer sy optredes glad nie goed nie, en veral onder die vaandel van Christendom, het hy 'n hele paar ouens deur die ore gewerk. Maar kom ek vertel jou iets, almal verlekker in sy val, en kry lekker waar hy sit, en ek sien nou die dag hoe vervloek hulle ouens, sê hom sleg vir hom en sy vrou, en kry, en jy weet hulle vervloek hom en gaan aan, maar jy weet wat, almal wil hulle self verontskuldig, maar die wat in die eerste plek in daai skema ingefiltreer, wat geld daar belê, is mense wat punt nommer 1 gierig was, en mense wat van geld afgode maak, want dis wat die Bybel ons leer, dat gierigheid is 'n afgod, maar hulle wil nie daai verantwoordelikheid vat nie, hulle kan vandag vir die hele wêreld sê, vir die koerante, of die Here, vir hulle toestemming gegee het om dit te doen, of hulle na die stem van die Heilige Gees geluister het, ja of nie, maar jy sien hulle verontskuldig hulle self, en dadelik word daar vingers gewys, want iewers toe moet hulle woede, hoe kan ek sê, laat uitspeel, hulle moet dit iewers toe moet hulle dit afpak, en dit is lekker om vingers te wys, terwyl jy die een is wat daai besluite gemaak het, heel moontlik omdat jy gierig was, en omdat jy geld heel moontlik jou God gemaak het, omdat jy jou ore uitgeleen het aan nonsens, en nie na die stem van die Heilige Gees geluister het. Die meeste van ons, almal sê ons is Christene, maar bitter min van ons maak die Here deel van ons besluite, so hard is wat dit klink. Ons kan vandag daai man met 'n stok slaan, ons kan hom met klippe gooi, ons kan onsself verlekker in daai man se val. Maar ek wil vandag vir julle sê, hy is nie alleen skuldig nie, hy het baie foute en baie swakheid, en mag geregtigheid geskied, en mag die Here se perfekte wil in sy lewe ook geskied. Vir my gaan dit oor sy siel. En dis ook vir die Here baie belangrik, maar op die einde van die dag, as jy 'n dwaase keuse en 'n besluit maak, en jy gaan investeer of gaan belê jou geld in 'n skema, omdat jy gierig is, omdat geld jou God, omdat jy vinnig wil geld maak, en jy op die einde van die dag verbrand jou vingers, as jy jou eie grootste vyand, en dan moet jy ook self verantwoordelikheid, help jy verlekker jouself, en praat negatief en vervloek, en sê hom sleg, terwyl jy van jouself vergeet nie, en dit is die probleem, hier is 'n hele paar hoogmoediges, hier is 'n hele paar hardkoppiges tussen ons, wat ons eie koppe volg, en kom ek vertel vir jou regheid vandag, wat na my luister, jou opinie, my opinie, Satan se opinie tel glad nie, alles gaan oor God se opinie, en jy gaan nooit weet wat God se opinie is, as jy nie in jou gees en jou hart met die Here kan praat nie. Die woord sê, my skape sal die herder se stem kan hoor, dit staan in die Bybel, om die boek vol te maak, en ek wil vandag vir jou sê, ons almal weet, baie van hierdie boere, volk, leiers, voortrekkerleiers, waar baie van hulle opgeëindig het, wat gesterf het aan siektes soos malaria, baie van hulle is vermoor en doodgemaak,
en baie het hulle eie koppe gevolg, en dan was daar 'n klomp eisters, soos natuurlik Andries Pretorius, met die slag van Bloedrivier. En jy weet wat, ek is nie 'n man wat baie praat nie, maar ek wil vandag vir julle sê, soos ou Paulus op die boot, in Handelinge, in die boek Handelinge, was hy, almal wat saam met hom op daai boot was onder die beskerming van die Here. En so wil ek vandag vir julle sê, ja, daar was iemand in daai laar, by die slag van Bloedrivier, wat 'n gesalfde is van die Here. En net sy teenwoordigheid daar, het verhoed dat enige een daai dag gesterf het, net die teenwoordigheid van daai man wat daar was. En ek wil vandag vir julle sê, hier's 'n paar groot kanonne hier buite, wat ook 'n wit vel het, wat ook Afrikaans praat, maar net omdat ons ander taal praat, net omdat ons anders na die wêreld kyk as julle, is ons nie deel van 'n boerevolk, en ek stel nie belang om deel van 'n boerevolk te word, verstaan my mooi, ek is deel van die een liggaam van Christus. Jy sien, as jy jouself verloon, soos die Bybel sê, sterf jy in jouself, jy word gevul met die Heilige Gees, en jy word deel van die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, 'n geestelike liggaam in die geestesrealm, dit is 'n eenheid, 'n span, 'n Christelike familie, 'n liggaam waarvan Jesus Christus aan die hoof staan, die bruid van Jesus. En as jy daar binnekant, as jy daar deel van daai, hoe kan ek sê, van daai liggaam is, wat natuurlik geen rassekwotas of taalvereistes het, by Jesus Christus is almal welkom, en dit kan jy natuurlik gaan lees in Efesiërs 3 vers 5 en 6, almal is welkom, Jood, nie Jood, verstaan my punt, almal wat glo dat Jesus die seun van God is, en baie belangrik, Matteus 12, 46 tot 50 is Jesus gesê, wees sy moeder, wees sy broer, wees sy susters, almal wat die wil van God doen, nie die wil van die eie ek, of die wil van ander mense, of die wil van Satan, maar die wil van God. En dis waar die verskilletjie inkom, verstaan jy, om te luister na die stem van die Heilige Gees. Hier's 'n hele paar groot kanonne, wat hulle eie koppe volg. Ek sê nie hulle is nie lief vir die Here nie, ek sê nie hulle die Heilige Gees ontvang, maar hulle is heel duidelik blind en doof, want hulle kan nie die Here se stem deel maak van hulle besluit en hulle keuses nie, en wat daai manne so gevaarlik maak, is hulle word struikelblokke in liggelowige mense. Dit waar Matteus 13, 40 tot 43 inkom. Meneer, as jy vandag na my luister, jy's 'n struikelblok in soveel mense, en as jy ander mense in sondes inlei, moet jy weet, jy gaan pa staan daarvoor. Dat ek vandag vir jou sê, hierdie land van ons is soos 'n pot wat prit, en ek wil vandag vir jou sê, die dag wanneer die lyn getrek is, wat daai pot ontplof, wil jy aan die regte kant van die draad staan, anders te gaan dit alles in julle gesigte ontplof. Hier's 'n hele paar mense, wat onder die vaandel van Christendom probeer voorstap, en eendrag maak mag, en die ene te slimmer plan as die ander ene. Kom ek vertel julle vandag iets, skryf dit neer, Koert Jordaan sê dit vir julle, dit gaan in julle gesigte ontplof. Ou Satan is besig om julle absoluut op te lyn vir 'n massiewe groot val, en julle is absoluut te geestelik blind en doof om dit raak te sien. Ek wil vandag vir julle sê, Romeine 8:5, die wat vleeslik is, bedink vleeslike dinge, en die wat geestelik is, geestelike dinge. Dit gaan nie oor Koert se opinie, vergeet vir Koert. Dit gaan oor die stem van die Heilige Gees. Jy sien, as jy deel is van die een liggaam van Christus, dan die Heilige Gees praat nie uit twee monde uit nie. So ek sien wat jy praat, meneer. Ek sien die leierskap wat jy probeer vat. Ek sien waar jy op pad is. Ek sien hoe stel jy jou geloof en vertroue in jou splinternuwe afgod in Amerika, en soen jy sy voete en geniet jy die wêreld, en verder praat jy onder die vaandel van wie jou ook al geroep het, wat ons sogenaamde wit mense betrek word in jou keuses, jou siening, die pad wat jy stap. En ek, van my kant af, het nooit vir jou daai gesag autoriteit gesê. Jy sien, dit gaan nie of ek jou kies nie, maak nie saak wie en wat is ek nie. Dit gaan oor of God jou opgeroep het. Dit is waar die verskil in kom. En as jy jou hand opsteek en vir almal vertel, jy's nou die redder van die boerevolk, jy's nou die man in die breinpak, jy is nou verstaan my punt, jy vat nou leierskap en jy is die meneer hier tussen ons almal, dan moet jy vir my bietjie kom vertel. Jy sien, ek kyk na jou en ek hoor wat jy praat, en ek toets met die stem van die Heilige Gees of God jou geroep het, en weet jy wat is jy? Jy's niks anders as 'n hypokrite skynheilige wolf in skaapklere nie, en ek wil vandag vir jou vermaan en waarsku, meneer, almal se bloed
wat hulle lewens verloor, wat hulle agter jou aan hardloop, se bloed gaan van die grond af na die Here roep. En jy, meneer, gaan pa staan vir dit, omdat jy wil praat in leierskap hier, mense eintlik soos 'n klomp skape wil jy mense lei na 'n slagveld toe. En ek wil vandag vir jou sê, dit gaan absoluut in jou gesig ontplof. Dit gaan nie vandag oor my opinie nie. Vat hierdie boodskap, as dit so skaf in die wind, laat dit wegwaai as dit jou beter laat voel. Maar moet nooit eendag vir die Here sê, jy het nie geweet nie. Kom, ek vertel jou iets. Ek sal nie my voete by die hekke van my huis uitsit, as die Here my nie opdrag gee nie. En so moet enige persoon wat leierskap vat hier buitekant, ook verantwoordelikheid kan vat. Want ek kan vandag vir jou sê, as jy na die verkeerde stem luister, meneer, of jy is jou eie God, is almal wat jy saam met jou trek, is jy deel van daai mense se val. En ek kan vandag vir jou sê, daar's baie riglyne in die woord van God, hoe die Here vir ons leer, hoe met ons vyande op te tree. Nêrens, Jesus is ons rolmodel. Jy sal nie sien dat hulle kwaad vir geld en reg in eie hande neem en kwaad en mekaar vervloek en sleg sê en verneder en beskinder en net meer hout en petrol op die vuur gooi. Kom, ek vertel jou iets. Jy maak dit nie beter nie. En ongelukkig, die hartseerste van alles is mense wat vleeslik, mense wat in die wêreld is, wat die wêreld geniet, koppel ons aan mense soos jy, omdat ek dieselfde velkleur as jy het en dieselfde taal praat, maar weet, hier binne jou hart is jy siek, meneer. En ek wil vandag sê, ek gee nie om wie en wat jy is nie, jy kan die rykste man op hierdie aarde wees. Ek gee nie om wie en wat jy is nie, ek sal jou nie volg, as die Here nie vir my opdrag en sê, sien jy daai man? Ek het hom gekies, hy vat leierskap, jy kan luister wat hy praat met wysheid. En weet jy wat, hy praat nie van ons mense, my mense en jou mense, en hy praat van almal, hy dink nie hy is beter as iemand anders te nie, en hy dink soos God dink, en hy praat met wysheid, hy kyk deur God se oë na die wêreld, en hy die hart van Jesus Christus. Maar julle mense is besig om mekaar op te lei vir 'n massiewe groot val, en julle hits mekaar op, en julle is emosioneel, en ons almal sien hier buite, hoe gaan dit in hierdie land, en ons sien wat word gesing op troonstoele, en hoe, weet jy wat, daar is soveel liefdeloosheid en onverdraagsaamheid tussen mekaar, niemand kom mee met niemand oor die weg nie. Maar my Bybel sê vir my in Hebreërs 10 vers 30-31 dat dit is God se reg om te straf. Hy sal vergeld en hy sal oordeel. En ek wil vandag vir julle sê, hier is 'n hele paar Pieteretiewe hier tussen ons. Hier is 'n hele paar potgieters. Hendrik Potgieters hier tussen ons. Andries Hendrik Potgieter. En dan daar klomp Pretorius, Andries Pretorius. En ek wil vandag vir julle sê, jy weet wat? Wederwysige respek vir mekaar is baie, baie belangrik. En jy, meneer, wat agter almal aan hardloop, wat nou maar die sterte gryp en volg, en so skape agter almal aan hardloop. Ek sê vandag vir jou, dis jou verantwoordelikheid, as jy jouself 'n Christen noem, en jy wil hemel toe gaan, is dit jou verantwoordelikheid, meneer, om seker te maak die pad wat jy stap, dat God se seën daaroor is. Hoor julle wat ek vandag sê, moenie môre, as die bom ontplof, dan ewe skielik gou wil Here skree en terug hardloop na die Christene toe nie. Hoor wat ek vandag vir sê, dit gaan in jou gesig ontplof. Jy gaan God nie so aanbid en dien nie. Hoor wat ek vandag vir jou sê, jy kan nie die Here aanbid en dien soos dit jou pas, soos 'n buffettafel gryp en vat soos dit jou pas nie. Jy het in die begin van hierdie jaar, met my nuwejaar boodskap het ek gesê, die Here druk op my hart, jy gaan jou vertroue in 3 dinge kan stel, een van 3. Jy gaan dit of vir mense stel, of jy gaan dit in wapens stel, of jy gaan dit in God stel. Jy kan nie hande 4 voet wydsbeen, jou voet in elke saak hê nie, verstaan my punt? En dis ook vandag vir jou sê, dis hier waar die tekkie die teer tref, en waar die verskil hier buite teweeg, maar dat ek vir jou sê, hier is baie mense, wat onder die vaandel van wit mense en boerevolk mense voorstap en probeer leierskap vat en hulle dink hulle is meneer, dat God hulle nooit opgeroep nie. Hy het nooit vir hulle opdrag gegee nie, maar weet jy wat, omdat hulle in posisies van mag is, omdat hulle klomp geld agter hulle het, praat hulle die taal wat jy wil hoor, maar eintlik op die einde van die dag beskerm hulle eie finansiële belange. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Hier is 'n hele paar mense wat in verskillende rigtings praat en optree en hulle eie koppe volg. Baie lewe daar in die verlede.
En die Here sê, wie sy hand aan die ploeg slaan en almal altyd die hele tyd omkyk wat agter is nie geskik vir die koninkryk van God nie. Julle gaan julle hande verbrand, en baie sleg ook. Maar ja, ek noem die name nie, so dit is 'n kwessie van ek het respek. Ek praat met almal vandag wat na my luister, en as ek nonsens praat in jou oor, sit die voice note af, laat dit so skaf in die wind wegwaai. Ek kan vandag vir jou sê, dis wat op my hart. Ek wil julle ietsie vertel. Luister mooi. Jy weet, nie elke liewe persoon wat dieselfde velkleur as jy is, of dieselfde taal praat, is jou medebroers en susters in die Here Jesus Christus nie. Dat ek vandag vir jou sê, alles gaan oor wat in gees. Onthou, God is gees. Ons moet God in gees en in waarheid aanbid en dien. Jy weet, nou die dag, gaan ek en 'n klomp mense, gaan ons daar na, hoe kan ek sê, na byeenkoms toe, waar motorwedrenne, reisies plaasvind. Ek het so 'n bietjie saam met vriende en familie gegaan. En weet jy wat nee, wat vir my uitgestaan het, dis iets wat ek baie lank klaas in my lewe gedoen het, maar ja, ek het die uitstappie gevat en ek is baie dankbaar daarvoor, maar iets wat vir my uitgestaan het, van hierdie hele omtrek, of hierdie hele byeenkoms, is die hele paviljoen langs my, was alles net wit mense gewees. Luister mooi wat ek vandag vir julle sê. En tydens daai byeenkoms het die manne gedrink. En dan kom ek vertel jou iets, hulle drink of hulle nooit einde kry nie. Ek het ook gedrink. Kom ek maak myself sommer klaar skuldig en ek wys net vir julle, ek is nie meneer die engel hier buite nie. Ek het in my lewe baie gedrink en ons het gedrink till you drop. Ons het heavy gedrink en ons het beklei en ons het gejaag in die strate en ons het rondgehoer en al die goed. So ek is nie meneer perfek nie. Net in case jy dink dit is wat ek probeer vir jou sê. Ek probeer vir jou inkleer met wat 'n mens ons te doen het hier buite. En daai hele paviljoene wat langs my sit, wil ek vanaf sê, die meeste van al die mense wat wit mense, ek wil eerlikwaar vir julle sê, ek het nie eers 'n swart mens daar gesien of 'n bruin mens nie. Maar kom ek vertel jou iets. Die mense het gedrink of hulle nie einde kry nie. En so hier en daar sê jy mos nou maar 'n vloekwoord kry. Dis maar deel van die proses en die pret in ons land. Maar weet jy wat, nee, toe dit nou hierso by 1 uur, 2 uur, 3 uur kom, toe die manne nou al goed geslaan met die brandewyn en teen die voorkoppe geslaan. En dan begin mense kom en raak, en vieslik raak, en dan begin Satan sy klere wys, verstaan jy, want dan, dis hoekom die Here ons vermaan en waarsku oor dronkenskap, want daar waar jy dronk is, wat jy nie meer in beheer van jouself, dis waar Satan kom kuier, en dan begin die vark uit jou uitbeweeg. Dan kan jy my sien, nou is Jesus nie meer daar nie. Verstaan, nou is die eie ek uitgepaas. Jesus was nog nooit daar nie, want nou is Satan baas. Dan wil ek vandag vir jou sê, dan moet jy hoor wat uit daai mense se monde uitkom. Stap jy in die badkamers en die toilette in, moet jy amper hoë haakskoene hê, want alles is so bepie. En wie wat die ou wat die toilet gebruik, kan nie 'n bak optel nie. As hy die toilet, as hy vir ontlasting gaan benooi, kan hy nie eers 'n toilet druk nie. En hulle pie, daai gat kan so groot wees soos die Kimberley se gat, maar hulle sal langs die toilet te pie, en die plek net soos 'n varkhok los, en geen respek hê vir die ou wat môre daar, of nou daar sal daai toilet wil gebruik. Weet jy wat, ons lewe soos 'n klomp varke, maar dis nou ons sogenaamde boerevolk, ons is mos nou menere, ons is mos nou, is net wit mense, ek wil dit reguit sê vandag, maar weet jy wat, daai hele plek is so bepie en dit stink. Weet jy wat, en die ouens praat sleg, en die ouens is neerhalend met mekaar, en weet jy wat, almal is oor hulle privaat dele besig. Weet jy wat, vandag kan jy nie eer behoorlik langs mekaar, weet, ek wil amper sê piepie nie. Maar hier die helfte van die mense is tot gay ook, en homoseksueel, jy weet nie wat is sy intensies daar langs jou nie, of hy daar is om te urineer, en of hy daar is om lyf te soek, of wat hy ook al, jy kry siek goed hier buite, siek mense, hulle is geestelik siek hier bo in hulle koppe. Maar weet jy wat, dit sal jy oral kry. Het ek vir jou sê, ek was al op paviljoene, rugby stadions, paviljoene. Het ek vir jou sê, wat mense geen respek het vir ander man se vrou en kinders en dogters nie, wat hulle mees neerhalendste uitsprake en opinies lewer van ander man se vrou of van sy dogters, en geen respek het vir my. Ek het al gesien hoe rasisme seevier op 'n paviljoen, wat hulle swart mense en bruin mense sleg sê en uittart en vervloek en moeilikheid soek. Dan het ek het eendag gegaan na 'n rugby paviljoen toe ek gaan sit met my kind, my een kind en my swaar en sy kind.
Toe ons gaan sit, toe draai die man om te sê vir my, jy moet asseblief voor die rugby game begin, wil ek net vandag vir jou sê, skus man, ek is 'n man wat baie vloek en baie skree, ek is baie emosioneel as ek rugby kyk, verskoon my. Toe sê ek vir hom, nee is reg, ek gaan jou verskoon, weet jy wat, die paviljoen is groot, ek sal eerder vir my 'n ander plek gaan kry, en ek het op 'n ander plek gaan sit, met my swaar en sy, en ons 2 kinders. Maar weet jy wat vir my uitgestaan het? Hoe kom en sleg, en vieslik en varklik ons mense geraak het, weet jy wat? Van 1 uur, 2 uur, 3 uur daai middag af kan jy sien, nou is die manne getor en die son het baie van hulle aan die brand laat slaan. En weet jy wat nie, hoe later die dag uitgewerk het, hoe meer is die mense geswaai en praat hulle 'n klomp nonsens. En ja, op die einde van die dag, dit gaan jy oral skry, maar dit is mos nou jou broer en suster, dit is hoe mense, ons is mos nou familie, as jy wit mense is in Afrikaanse taal, is dit nou jou broer en die Here Jesus Christus. Kom ek vertel jou iets, daai ou is so min my broer en die Here Jesus Christus, as wat ek sy broer is. Het ek vir jou sê, hy's 'n absolute skaamte en 'n vernedering. En weet jy wat, ek sou nie hieroor gepraat het, weet jy wat het vir my uitgestaan? Dat die mense wat die wedrenne en die reisies en al hierdie goed wil aanbied, daai mense het sekuriteit en ambulanse en polisie en sekuriteit en van die hoogs, weet mense wat dit aanbied. Maar weet jy wat, daar waar jy op die paviljoene sit, is daar geen sekuriteit nie. So as daar 'n bekleierery uitkom of iemand wat neerhalend praat van 'n ander se vrou of by 'n ander ou se vrou aan lê, daar's nie sekuriteit wat hierdie mense oppas nie. Weet jy wat? Daar waar hulle begin dronk raak en oor mense val en hulle drank mors en vloek en neerhalend praat, disrespekvol, dan is daar geen sekuriteit daarvoor. So hierdie mense wat rugby aanbied en karresies en al hierdie goeders aanbied, moet begin besluit. Hulle moet begin besluit. Jy sien, ek noem hulle nie by die name nie, ek noem nie die plek se naam nie. Maar weet jy wat, hulle moet begin besluit. Vir wat kuiter hulle? Kuiter hulle vir 'n klomp dronklappe en syplappe, of kuiter hulle vir familie? Wat ek vandag vir jou sê, as hoeveel mense wat nie eers meer rugby stadions toe gaan, as hoeveel mense wat nie na hierdie motorreisies plekke toe gaan nie, juis oor hierdie tipe gemors, omdat drank alles, ek wil amper sê, oorbrug, dit oorvloed, dit oorspoel die mooi van dit. En weet jy wat, dit word te gemors. Weet jy wat, ek kan nog alles hanteer, want ons weet, my mens leer om met hierdie tipe dinge te deel. Jy gaan dit oral kry. Jy gaan dit net, ongelukkig, dit is die samelewing waarmee ons deel. Weet jy wat was vir my die ergste? Weet julle wat het my gedryf om hierdie boodskap te maak? Ek noem nie name nie. Daar was mense wat saam met ons was, ek noem nie name nie. Maar ek wil vandag vir julle sê, toe almal nou, dit het so half bietjie uitgereën, die hele byeenkoms, dat te laatmiddag reën bygekom. En weet jy wat het gebeur? Van die mense wat daar gesit het op die paviljoene naby ons, daai manne was so gesyp en dronk, en hulle is 'n klomp ouens, hulle is heel duidelik daar om te drink, wat hulle loop met die borrels brandewyn en hulle het nie eers koelerbokse nie, maar hulle loop met hulle sakke ys en hulle sakke brandewyn en hulle 2 liter coke, loop hulle sommer so onder die arms, en val oral waar hulle wil kom in die paviljoene. Weet jy wat, iewers te lank die lyn toe, hulle daarom 'n gazebo, wat ook al daaronder, daar naby die drade waar hulle nou gaan braai en hulle dinge doen. En weet jy wat, toe die meeste mense nou al almal weg is, toe is die ou wat so goed gesyp is en dronk is, nogal 'n wit mens, en hy praat Afrikaanse taal. Ek wil dit na julle aandag toe bring, dat julle hoor wat ek vir julle sê. Toe is hy so gesyp, dat hy sy privaat deel, sy stert uithaal, wat vooruit groei, nie agter nie. Verstaan jy, hy wil graag 'n olifant wees, maar hy die agterste stert verloor, hy is afgekap. Maar die voorste stert haal hy nou uit, en hy swing hom daar rond, dat die hele wêreld dit kan sien. En weet jy wat? Jy gaan daai gemors oral kry, hy is geestelik siek, daai is nie Jesus nie, daai is Satan in daai persoon, baie belangrik. Maar weet jy wat is die skade wat daai man maak, wat hy van vergeet, is dat daar 'n jong dogtertjie is, 'n jong dogtertjie, wat gesien het wat hy doen, en daai kind was geskit, daai kind was heeltemal geskit, want jy weet wat, is sulke tipe mense, wat maak dat jy nie na daai paviljoene toe gaan nie, dat jy nie na daai reisiesbane toe gaan nie. Jy sal altyd daai gemors oral kry, mense wat net geen beheer het oor hulself en hulle drink till you drop. En weet jy wat, terwyl hy daar is, maak hy soveel skade rondom 'n mens, en dit maak dit so onsmaaklik.
Natuurlijk het ek die voorreg gehad om te bid vir daai kind en vir haar te leer en vir haar te sê, weet jy wat, dit is nie daai oom nie, dis Satan in hom en ek het daar verduidelik hoe om daai persoon te vergewe en hoe geestelik daarna te kyk en ek het die Here gevra om haar gedagtes te suiwer, haar hart weer mooi te maak en daai geestelike aanslag op haar en op haar familie te breek in Jesus Christus se naam. Maar ek kan vandag vir jou sê, vir 'n pa is dit 'n absolute skande, vir 'n ma, weet jy wat nie, dit is nie lekker, dis hoekom mense nie meer met mekaar wil meng nie, dis hoekom hulle eerder in bosvelde sal gaan sit voor hulle by sulke plekke dit ondersteun, ek is ook lief vir rugby, ek is ook lief vir sport, maar weet jy wat, dis nie lekker om daarna toe te gaan nie, weet jy wat is nog erg, toe almal nou gewaai het van die paviljoene af, dis 'n klomp mense wat daar gesit het, en ek sê vandag vir jou, dit was meestal wit mense, toe lyk daai paviljoene soos 'n varkhok, soos die bierborrels daar staan, en die roomhuispapiere en chipspapier en alles, ons lewe is soos 'n klomp varke, maar weet jy wat, hierdie kiepies, is die keyboard warriors op Facebook wat dag en nag ons regering en allerhande mense wil sleg sê en verneder en vervloek, is sulke gemors wat agter die keyboard sit, en dis hoe ek vandag vir jou sê, pas op, wie jy agteraan hardloop, net omdat hy jou vel kleur, net omdat hy jou taal praat, beteken nie hy is jou medebroer en suster in die Here Jesus Christus nie, dat ek vandag vir jou sê, ek sal vir jou bruin mense wys, ek sal vir jou swart mense wys, wat ek vandag vir jou sê, wat groter kinders van God is wat baie van hierdie wit mense hier buite is, en ek wil vandag vir jou sê, julle moet wolf en skaapklere kan kyk, julle moet hom kan sien, ek sê altyd, jy glo in die Heilige Gees, dan sê hulle ja, dan sê ek vir hulle, kan jy die Heilige Gees sien? Nee, Koert, dan sê ek vir hulle nou net so, kom Satan ook na jou toe, jy kan hom nie sien nie, want jou geestes oog is toe, en soos hy jou geestelik kan aanval, so kan hy jou vleeslik deur mense aanval, en jy moet wakker wees, dis hoekom enige, in die hemel is daar nie kleerkwotas of taalvereistes nie, meneer, dat ek vandag vir jou sê, dis waar die een liggaam van Christus inkom, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, gaan vra jou dominee, gaan vra jou pastoor, jou profeet, jou priester agter wie jy ook al aanhardloop, hy moet jou bietjie verduidelik, van 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, Jesus het 'n groot prys betaal, hy het God se koninkryk aarde toe gebring, en hy het die tafel vir ons almal kom gelyk maak, om hom aan te neem en deel te word van die volk van God, maar 'n boom word aan sy vrugte geken, verstaan jy, ek gee nie om of jy wit is, ek gee nie om of jy my taal praat nie, maar as jy met jou stert rond swing daarso, voor vrouens en kinders en mense, is daar fout met jou, jy's geestelik siek, en ek spreek jou onvoorwaardelik vry, vergewe hom my God, wat hy weet nie wat hy doen nie, want eintlik is hy in geestelike gevangenskap, Johannes 8:34, as jy in sonde lewe, is jy 'n slaaf van die sonde, so in geestelike taal is jy 'n slaaf van Satan, Romeine 7:20, as jy sonde doen wat jy nie wil doen nie, dan is dit nie meer jy wat dit doen nie, maar die sonde in jou wat dit deur jou doen, so dit is Satan, wat jou liggaam gebruik as vesting om al sy vuil werk te doen, en dit waar moord en verkrachtings, en hierdie tipe man se optrede vandaan kom, wat hy daar homself ontbloot. Nou vertel ek jou, dan sal mense sê, maar hoekom gaan gee jy dit nie aan nie? Hoekom gaan praat jy nie met die beheerkamer van die stadion of die reisiesbaan nie? Meneer, mevrou, hoe gaan jy dit bewys? Sê gou vir my. Daar's net een wat jy nodig het om dit te bewys, en dit is aan die Here. Maar jy sien Satan, dit is wat die gees van God so groot maak, want as jy na die stem van die Here luister, is dit eintlik common sense, daai klein kind het nie gevra om in die wêreld te wees nie, en daai klein dogtertjie is onder die vaandel van die ouers tot sy 18 jaar oud is, die gesag van haar ouers, en al wat ons voorgebid het, Here, jy kan judge en oordeel as regverdige God, regverdige regter, daar bo in die troonkamer, u kan judge of oordeel of haar ouers, haar pa en haar ma, vir Satan toestemming gegee het om deel van ons kind te wees, of hulle vir daai man toestemming gegee het om homself te ontbloot vir hulle kinders, ja of nee. En op grond van daai woord kan die Here judge en oordeel, en die Here weet, daai dogter se ouers sal nooit dit toegelaat het nie. Op grond van dit het ek die regte gevat na die troonkamer toe, en is al daai regte gebreek in Jesus Christus se naam. Jy weet, jou oog is die venster van jou siel, as jou oog donker is, hoe donker moet die liggaam nie wees nie. Maar so word ons kinders bevlek en verwaarloos en besmet deur sulke tipe gemors. En jy kry hulle, die ouers drink, hulle kry nie genoeg nie. Hulle het geen beheer nie. Meneer,
My woord aan jou, gaan lees Galasiërs 5 vers 19 tot 21. Jy sal sien in groot hoofletter daar, dronkenskap kan jou 'n plek in God se koninkryk kos. Maar daar waar jy gesyp is jy nie meer in beheer en dan vat Satan oor. En dan raak jy 'n vieslike ding. Laat ek vir sê, ek kan vir julle stories vertel van paviljoene en stadions en rugby stadions en reisies waar ek al sien hoe varklik kan mans word, disrespekvol teenoor kinders en kleinkinders, hoe hulle kinders behandel, hoe hulle met hulle seuns en kinders praat. Dis 'n absolute skande. Ons het 'n groot probleem. Ons het 'n massiewe probleem. Ons mense is siek. Ons is geestelik siek. Ons is wanopgevoed. Ons kan nie eers behoorlik in 'n toilet inpie nie. Plek lyk soos 'n varkhok. Jy moet met high heels daar instap sodat jy nie 'n ander ou se pie moet verdrink nie. Kinders kom daar ingehardloop met hulle kaal voete. Dan weet hulle nie in wat hulle trap nie. Kom ek vertel jy, dis 'n absolute skande. So ja, ons is nie meer die hooghartige boerevolk as wat baie van ons dink nie. Baie van ons het van die osselwa afgetuimel. En ons is siek, ons mense is geestelik siek. Gaan kyk hoeveel egskeidings daar is. Gaan kyk hoe lyk ons vrouens en ons kinders deur ons agterente getrek. Gaan kyk hoe lyk ons ou mense. Gaan kyk hoe lyk ons skole. Gaan kyk hoe lyk ons samelewing. Kom ek vertel vir julle iets waar God nie is nie, Satan baas. En jy kan dit baie duidelik sien. Dis hoekom hierdie boodskap is vandag daar om vir julle te sê, kyk na wie jy luister man. Kyk na agter wie jy aanhardloop. Ek gaan nie name noem, mense diskrediteer nie. Dis nie my werk nie. Die oordeelstraf en vergelding kom die Here toe. Maar meneer, as jy oop oë in 'n boom vashardloop, is dit jou eie skuld, dis nie my skuld nie. Ek praat al van 2020 af vermaan en waarsku ek, mense is absoluut geestelik blind en doof, en baie van hulle is absoluut geestelik dood, soos Jakobus 2:26 ons leer. So ja, jy kan God soos 'n buffettafel gryp en vat wat jou pas, en bietjie Here skree, en bietjie koffie en koeksusters eet by die kerk, en ons gaan hemel toe, of jy kan begin daar waar die tekkie die teer tref, begin die Here met 'n opregte hart aanbid en dien. Pas op agter wie jy aanhardloop. Pas op wie jy prys en worship en in wie jy jou vertroue stel. Jy's 'n hele paar wolwe in skaapklere. Dis hoekom Jesus is jou rolmodel. En dit kan jy lees in 1 Johannes 2:4 tot 6. Dat Jesus is jou rolmodel, verstaan my punt. En verstaan my, jy moet altyd jouself kan vergelyk met Jesus Christus. Jesus sal nie in die strate opgehardloop het en die strate afgeblok en mense ontwrig en ontseën nie en sy vertroue daarso in afgode daar oor kan die see gaan soek het. Verstaan jy, die Jesus Christus, ons God, ons Heilige Gees is oral, meneer, is nie net in Amerika nie. Die Heilige Gees is oral, my vriend. En die krag van God is oral, verstaan jy, en jy moet miskien net begin gefokus kom en begin deur God se oë na die wêreld kyk en nie deur jou eie oë nie. Maar ja, ons mense is siek, en ek wil vandag vir jou sê, ek staan nie belang om aan die boerevolk te behoort nie. Skryf dit neer, Kurt Jordaan het dit gesê, ek wil deel wees van die een liggaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Die dag wanneer jy dit snap, sal jy verstaan hoekom ek hierdie boodskap gemaak het. Mag die Here julle almal genadig wees. Pas op vir die Pietretiewe hier tussen ons. Pas op vir die Andries Hendrik Potgieters hier tussen ons. Pas op, wees waaksaam en wakker. Hier's 'n hele paar kanonne hier buite, menere wat dink hulle self God. En hulle bou en hulle spreek en hulle bou hierdie emosies op en hulle gooi net meer hout en petrol op die vuur, want dit is vir hulle lekker, want hulle kry eer en erkenning en likes en almal volg hulle en prys en worship hulle. Kom ek vertel jou iets, hoor wat ek vandag vir jou sê. Die eerste ding wat ek vir hom vra, meneer, wie het jou opgeroep? Wys dit vir my. Want natuurlik gaan ek 'n toets met die stem van die Heilige Gees. Ek sal hom in sy gesig uitlag. Ek sê julle vandag, hier is 'n hele paar wolwe in skaapklere hier buite. Baie gee dit om vir hulle eie belang en hulle loop voor wat hulle soek die goedheid en guns van die boerevolk. En hulle liggelowige mense word deur hierdie mense oorhang gesit. En vir hulle is hulle struikelblokke. Dis niks anders te wat hulle is nie. Ek wil vandag vir julle sê, wees waaksaam en wakker. Die duiwel kom soos 'n dief van die nag, soos 'n engel vir hulle, soos 'n bril op soek na iemand om te verslind en te verskeer. En hulle like die Jesus kaart. Hulle speel daai Jesus kaart. Pas op vir hom. Pas op vir hom. Onder die vaandel van Christendom is hulle die meneer en hulle vat leierskap. En al wat hulle doen, hulle gooi net meer hout en petrol op die vuur omdat hulle mag in die hand het, omdat hulle geld en finansies agter hulle het. Jy moet baie waaksaam en wakker wees. My raad vandag aan almal wat vandag na my luister, gaan soek die Here op. Soek die stem van die Heilige Gees op.
Gaan luister na die stem van die Here. Moenie net agter mense aanhardloop nie. En kom ek vertel jou iets. Jeremia 17:5 sê die Here, daar is 'n vloek op elkeen wat sy vertroue in mense stel en nie in God nie. En dit kan jy ook lees in Jesaja 2:22. Jy moet baie waaksaam wakker. Daar's baie skrifte in die Bybel wat jou vermaan en waarsku om op geen mens jou vertroue te stel nie. Ons geloof, ons vertrou is in die Here en hom alleen. Ons hoop is in Jesus Christus, maar dit hy kan genees, gesond maak, veranderinge bring en herstel. Hoor wat ek vandag sê, jy gaan nie 'n probleem oplos deur om kwaad vir kwaad te vergeld en om reg in eie hande te neem. Jesus het vir jou geleer, jy moet jou vyande lief hê soos jouself, seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg. Oorwin nie kwaad met die goeie, met die liefde. Moenie na 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. Verstaan my punt. Moenie kwaad vergeld. Moenie reg in eie hande. As jou vyand honger is, gee hom iets om te eet. As hy dors is, gee hom iets om te drink. Want deur dit te doen, maak jy hom vuurrooi van skaamte. Weet jy hoekom het Jesus dit vir jou geleer? Weet jy hoekom? Want jou ware vyand is in gees en nie in vlees nie. Die Here kan enige persoon, net soos Paulus in die boek Handelinge, binne sekondes verander. Binne sekondes tot voordeel van sy koninkryk. Ons God vat 'n man soos Paulus en binne 3 dae gemaak hom een van die grootste apostels in die Bybel. Wat kan die Here vir enige mens hier buite doen, wit, bruin en swart? Maar dit is wat julle mis, omdat julle alles vleeslik kyk, in die wêreld vasgevang is, die wêreld geniet, wêreldse mense wat wêrelds dink, wat nie deur God se oë na hierdie wêreld kyk nie. God is gees, jy moet hom in gees en waarheid kan aanbid en dien. En as jy deur God se oë na hierdie wêreld kyk en begin geestelik na mense kyk, geestelik kyk wat rondom jou aangaan, sal jy al die antwoorde kry waarvoor jy so mooi vra. Die Here is in beheer, die Here wil ons bystaan en help. Dis ons wat ons vertroue in gemors stel en oor see hardloop en allerhande nuwe presidente vir afgod en sy voete soen en ons vertroue in daai ou stel. Kom ek vertel jou, daai ou is gif. Daai ou is baie groot gif. Julle sien dit nie, maar julle sal dit sien. Dit kom. Julle sal dit sien. En daai dag dan onthou jy vir my. Baie belangrik. Daai man is groot gif. Hy is eintlik sy eie God. Maar jy kan nie glo dat een mens die mag het om 'n hele land, 'n hele wêreld so om te krap soos hy nie. Maar hy is besig en sy tyd sal ook uitloop. Iewers sal hy sirkel homself voltooi en dan sal die waarheid natuurlik totaal en al geopenbaar word. Maar sterkte vir almal. Ek wou net gepraat het wat op my hart lê. Ek glo vertrou dat my boodskap is hard en duidelik. As jy daarvan hou nie, druk die rooi knoppie en beweeg aan. Eet die vis, spoeg die graat uit en laat dit so skaf in die wind wegwaai. Dis jou probleem, is nie my probleem. My probleem is om te praat. Dis my werk. Ek moet praat of mense luister of nie. Wat eendag gaan staan jy voor die Here en sê vir die Here, nee Here, ek het nie geweeg. Gaan die Here sê nee. Daar het ek my seun Koert Jordaan gestuur om julle te vermaan en te waarsku en julle wil nie geluister het nie. Soggens en saans stuur ek my profete na julle toe en julle wil nie geluister het nie. Julle glo in julle eie julle eie stories. Julle stel julle vertrou in julleself en julle hardloop agter self aangestelde leiers aan en volks eie instansies hier buite wat die taal praat wat julle wil hoor. Maar nie een van julle toets dit wat julle besit en dit wat julle hoor en dit wat julle volg, toets julle met die stem van die Heilige Gees. En ek kom vandag vir jou sê, dit gaan absoluut in julle gesigte ontplof. Julle is absoluut geboek om tot 'n val te kom. Is net 'n kwessie van tyd. Maar ja, mag die Here julle almal genadig wees. En mag die Here barmhartigheid toon. Vergewe hulle, Here, wat hulle weet nie wat hulle doen nie. En jy weet die Here sê in Lukas 12:47-48 kort en kragtig, hy gaan jou nie met 'n stok slaan en met klippe gooi as jy nooit die egte suiwer woord ontvang het nie. En baie van ons mense is mislei en verlei en absoluut vir 'n ride gevat. En die Here weet dit. En dis hoekom ek pleit by die Here, vergewe hulle wat hulle weet nie wat hulle doen nie. Baie van hulle se hart is regtig met die beste bedoelings wat hulle doen. Dan kom ek vertel jou iets, God het nie daai opdrag gegee nie. En as jy enigiets doen en God het jou nie opdrag gegee nie, my vriend, as jy niks anders as 'n valse profeet, 'n hypocriet, 'n skynheilige, wat 'n naam jou ook al pas, wat jou gelukkig maak, is jy niks anders as dit nie. So ja, mag die Here oordeel, straf en vergeld. Ek praat wat op my hart gelê word, of mense luister of nie. Pas op agter wie jy aanhardloop, pas op wie jy volg en na wie jy luister. Nie almal wat wit mense is, nie almal wat jou taal praat, is jou medebroer en suster in die Here Jesus Christus nie. Ek sal vir jou bruin mense en swart mense wys, wat groter kanone in die geloof is, as wat baie van ons mense kan dink ons is.
En ons mense is siek, ons mense dien God met die mond, maar nie met die hart nie. En ons bring die Here se naam in oneer, ons maak skade, omdat baie van ons wat onsself Christene noem, net soos hierdie heidense mense geword het, ons lewe soos hulle, ons praat soos hulle, ons val om soos hulle, en ons het 'n absolute skande vir die samelewing geword. So ja, mag die Here vir jou die wysheid en die onderskeiding gee, en mag hierdie woord wat in jou hart so pas geval, mag die Here kunsmis en water gooi en daai land inoes. As die saad ryp is, mag die Here intree. Ek bid dit in Jesus Christus se kosbare naam. Ons gesels gou weer. Shalom, vrede word vir almal toegewens. Groetnis. Bye bye.